allemaal baie welkom terug na die schoolvakantie. Ons hoop julle het lekker gerus. Wel, môre begin die school weer en donderdag begin die eindexamen vir die matrieks. Baie sterkte aan die matrieks, maar ook aan die ma's en die pa's en die senuwees wat knaag. Ons bid vir julle en ons dink hou julle regtig in ons gebede en in ons gedagtes. Ons hoop dat het baie goed sal gaan. Dan gaan ons vanavond ook een bykie kyk na foto's van die Halloween wat ons saam met Reach gemeente in Brighton Rylaan aangepak het. Kyk na die foto's van hoe die kinderkies aangetrek het en die middag net geniet het en dan natuurlik lig lewe en Jesus geselebreid het. Ek herinner julle ook net weer aan bydraes vir boslapers. Julle kan met Jan Hendrik daaroor in verbinding tree en dan natuurlik ook bydraes vir ons interkerk kombuis. Die lys verskyn op die skerm en julle kan dit gaan aflaai by die Total Garage in Admiraliteitsweg. Hierdie bydraes maak regtig 'n ongelooflike verskil in kinders se lewens. Nou ja, ons hoop julle geniet vanaand se diens saam met ons. En baie sterkte vir die week wat voorlê. En aan al die matrieks, ons dink besonders baie aan julle wat donderdag met Engels begin. Baie sterkte en lekker aand vir almal. Vandag gaan ons praat oor 'n verhaal wat julle baie goed ken. Dis die verhaal van Adam en Eva. In die tuin van Eden. Hierdie tuin van Eden het die mooiste bome gehad. En daardie bome was vol lekker vrugte. Stel jou voor hoe dit vir Adam en Eva was. Miskien was dit soos by 'n winkelsentrum. Jy word omring deur al jou gunsteling restaurante. Jy kan kies net wat jy wil eet, net waar jy dit wil eet. Hoe cool sou dit nie gewees het nie, nê? Maar die Here God het die man en die vrou, het hy beveel vir Adam en Eva, Here het vir die mense sê, jy mag van al die vrugte in die tuin eet, maar een boom se vrugte mag jy nie eet nie. Dit is die boom wat jou kan help om te weet wat goed is en wat sleg is. As jy van daardie vrugte eet, dan sal jy sterf. Dit is seker. Nou God wou self vir Adam en Eva leer wat is goed en wat is sleg. Hy wil nie hê hulle moet self daaroor besluit nie en daarom nie self eet van die boom van goed of kwaad nie. So Adam kon van al die bome eet en Eva dieselfde, behalwe van die een hier in die middel van die tuin. Die boom van kennis van goed en kwaad. Solank Adam en Eva nie van daardie boom geëet het nie, dan was alles goed geweest en kon hulle na hartelus enigiets eet wat hulle daar in die tuin kon kry. Maar Genesis vertel ons ook van 'n slang wat vir Adam en Eva kom vra het en sê het, maar dit kan mos nie waar wees nie. God het seker nie regtig gesê dat julle sal sterf as julle van hierdie boom eet nie. En julle weet ons wat toe gebeur het. Eva het gekyk na die boom, sy het van die vrugte gevat vir Adam gegee en hulle het saam geëet van die boom waarvan hulle nie mag geëet het nie. Ek weet jy het al so iets gedoen. Miskien sê jou ma vir jou, ek het al die persente, want ons kom nou by kerstyd hier na die einde van die jaar toe uit, ek het nou al die persente daar onder die boom gesit, maar jy mag nie kyk, jy mag nie die persente oopmaak, nie so stilletjies in die een kant oopmaak, om te kyk wat daarin is nie. En dan dink jy by jouself, as jou ma miskien weg is, dan dink jy by jouself, miskien kan ek net so een stikkie optel, en miskien net so klein bykie loer, is het, wil ma rechtig hee, ek mag na niks kyk nie. Ja, en dan kyk jy, en dan voel jy my skuldig nie. Of, miskien het jou ma weer gesê, jy het genoeg lekkers geëet vandag, en jy moet nou nie meer eet nie. En dan is hy weer weg, en as jy daar in die kombuis kom, en daar is lekker goed daar op die tafel, dan dink jy my jouself, het ma regtig gesê, ek mag glad nie hiervan eet nie, miskien net enetjie vir my vat, net
enigie sal ons nie verkeerd wees nie. Ja, nou Eva het gekyk, en sy het gedink, ja, net een daarvan sal seker dan nie te sleg wees nie. Maar wat gebeur is, die oomblik as 'n mens sonde doen, dan voel jy skuldig. En die oomblik as jy skuldig voel, dan weet jy, daar is iets wat tussen jou en die Here nie lekker is nie. Ja, die verhouding met die Here is nie meer so lekker soos wat dit was nie. En dit het so, was dit met Adam en Eva gewees. En, wat moet die mens dan doen, as jy so voel? Nou gelukkig eindig die verhaal van Adam en Eva nie daar in die tuin van Eden, toe hulle weg is uit die tuin van Eden, hulle nie meer by hierdie prachtige bome mag geëet het nie. Nee, Here Jesus het gekom, en hy het gesê, hy sal die prys betaal vir ons, sodat ons weer in die regte verhouding met God kan kom. En elke keer wat ons sonde doen, dan kan ons vir hom vra dat hy ons vergewe, en as hy ons vergewe, dan herstel hy daai verhouding met God, en dan voel ons weer, maar ons is in die regte verhouding met die Here Jesus Christus. En die interessante is, as God vir ons daai verhouding met ons herstel, is daar 'n belofte wat hy vir ons gee. Die belofte is, dat soos wat Adam en Eva in die tuin van Eden was, en toe moes uitgaan, omdat hulle sonde gedoen het, nou is ons sonde vergewe, nou kan ons, aan die einde van die tyd, kan ons ook na die tuin van Eden toe gaan. Maar die tuin van Eden is maar 'n ander manier om te sê, dis die hemel, of die paradys, dis die plek waar God is. En aan die einde van die tyd, wanneer ons self doodgaan, dan kan ons saam met die Here in die hemel wees, in die tuin van Eden, en vir ewig saam met hom daar bly. Dis wat die Here vir ons gee, as ons in hom glo, en as ons hom vra om ons sondes te vergewe, en hy ons God word. Kom ons bid sommer nou, dat die Here dit in jou hart sal regmaak tussen jou en hom, en ek begelei jou sommer in 'n gebed wat jy nou kan bid. Kom ons bid saam. Here, ons is sondig. Daar is dinge wat ons verkeerd doen. Soms ding ons dat ons maar net iets kleins verkeerd kan doen en dat dit nie te erg is nie. Maar ons weet, Here, dat ons net so sleg dan voel as wat ons voel wanneer ons iets groots verkeerd doen. En ons wil vir u kom vra, vergewe ons. En ons wil kom vra, Here, kom in ons harte en maak ons nuut. Moenie net ons vergewe, Here, maak ons skoon van alles wat verkeerd is. En dankie, Here, dat u beloof dat ons glo nie en u vra om vergifnis van ons sonde, dat u vir ons beloof dat ons vir ewig saam met u sal bly in die tuin van Eden, in die hemel, die plek wat u vir ons voorberei. Amen. Ek wil nou vir julle 'n lekker fun ding gee om te doen. Vir die van julle wat so bietjie ouer is, ek het 'n rope magic trick, het ek 'n skakel vir gegee wat 'n video vir jou gee, wat vir jou verduidelik hoe jy die magic trick met 'n tou kan doen. Die tou trick illustreer wat ek net nou gesê het. En ek wil gaan kyk of jy dit kan regkry. Ek het self 'n bietjie gesukkel daarmee en uiteindelik besluit ek gaan liewer vir julle vra om te doen, want ek dink julle sal beter wees, julle hande is 'n bietjie meer vaardig as myne. En ek wil vir julle vra, kyk daarna en dan neem jy 'n video van jouself waar jy hierdie tou trick doen. En ek gee vir julle die teks wat julle kan gebruik om dan nou die soort van die storie wat hier met Adam en Eva vir ons vertel word, wat julle dit kan herhaal. Dan stuur jy dit verby en die beste een daarvan sal ek wys volgende week. Goeiedag aan almal hier vanuit Frankryk. Ek gaan net vir julle so 'n bietjie meer van ons vertel. Na my hoërskooljare by Brandwag op Uitenag, is ek in 1985 het ek met my teologiese studies by die Universiteit van Port Elizabeth begin. En gedurende hierdie die 5 jaar wat ek daar spandeer het, veral deur die sendingweke, het ek my sendingvisie gekry. Op daardie stadium het ek nie geweet watter plek in die wêreld ek die Here my heen stuur nie. En is sedert my jare op kweekskool in Pretoria vanaf 1990 het hierdie visie meer ontwikkel spesifieke vir Frankryk deur middel van die kontakte wat ek gehad het destyds en nog steeds het met sendlinge wat alreeds in Frankryk gewerk het op daardie stadium. My finale jaar skripsie het ek ook gedoen oor die NG Kerk se betrokkenheid in Frankryk
die sedert die 1970s af. Ek is in 1995, September 1995, Frankryk toe. Dit is nou 25 jaar wat ek nou hier is. Eers vir 2 jaar studie, taalstudie by Aix-en-Provence. Daarna is ek Montpellier toe, waar ek betrokken was in gemeentewerke, nog die predikant gewees destijds nie. Ek het voorgegaan met my theologische navorsing vir my proefskrifte. Ek was betrokken by sportbediening en ook by 'n organisasie wat genoem word Family Life Missions, wat werk onder gesinne, echtpare, met die reëling van konferensies, naweekkampe, somervakansiekampe. En ek was ook betrokken. Ek het ook opleiding hier gedoen in termen van huweliks- en gesinsberading op 'n sekulêre vlakke. My teologische studies, nagraadse teologische studies, was ook in daardie rigting. Terwyl ek in Montpellier was, en gedurende een van die kampe het ek my vrou ontmoet, wat van Parys is. Ons is in 2003 getroud met ons eerste kind wat in 2004 gebore is. Na dit het ek besluit ek gaan teruggaan op my roeping wat ek oorspronklik gehad het om predikant te wees. Ek het al die nodige kanale gevolg om aanvaard te word as predikant hierso in Frankryk met my eerste beroepe in Toulouse in Frankryk in Suidwesse Frankryk. Sedert 2012 is ons hierso in Berletang wat so 30 km wes van Marseille is op die oever van 'n groot binnelandse meer, Letang de Berre. En hierso is ek gemeentepredikant wat hoofsaaklik gemik is met uitreike, om juist ons gemeentelede bewus te maak van die getuienis verantwoordelikheid wat ons het. Ons het die Alpha kursus alreeds 3 keer aangebied. Met die corona story is het alles een bietjie deur mekaar gegooi. Ook ons gemeenteaktiviteite, soos julle ook van weet, ons het baie op Zoom gewerke. Ons het agterkom om probeer mense help wat juist as gevolg van die lockdown en die corona tydperk financieel swaar gekry het, vooral met kosse, jou minder bevoorregte groepe, immigrante groepe, jou gypsy groepe, waarmee ons kontak het, om hulle ook daar in daardie sin te help. Die gemeente is dan ook betrokken by bybelverspreiding, die verspreiding van traktaatjies, eenmaal per week, vooral deur 2 van ons gemeentelede. Ons het nou op die oomblik 4 huisgroepe. Die ene huisgroep wat ek het, is 'n groepie wat bestaan uit 5 mense wat ons mee kontak gehad het, maar wat nog nie so lekker besluit het of hulle Christen wil wees of nie en hoe die dinge werk nie. En die idee is om met die tekst van die Bybel te werk en nie vraag te vraag oor die historisiteit van die tekst of het Jesus werk bestaan nie. Mens net met die tekst te werk. En ek vind die reaksie van die persoon as nogal buitengewoon. Is dit werkelijk een positieve ervaring. Dieselfde methode het ek probeer volg met jou gewone christene en het werk nie so lekker met hulle, met hulle is nou hier nogal geformat met sekere idees. Maar met die nie-christene is dit nogal een lekker ervaring. Ons eredienste, ons is so 40 mense op die eredienst, selfs so tydens die coronatijd is ons eindelijk gerechtig om so 30 in die kerkgebouw te hee, as gevolg van die spasie en die afstande wat gerespekteer moet word. So dit is een bietjie moeilik, ons het ook mense wat van die gypsies en die immigrante kinders na die dienst toe vat, wat ook as gevolg van die getalle bietjie problematisch is op die oomblik. Ons kan net in termen van die sonnaskool 10 kinders ons besluit 5 van jou kleiner kinders en 5 van die groter kinders. So dit is ook een bietjie moeilik om al die goed gereel te kry en volgens die reel en die wetgeving die reels te gehoorsaam. In termen van die kinders wat na die kerk toe kom, begin oktober
van elke jaar hou ons so 'n streeks bijeenkomst van ons 5-6 gemeentes van die area vir een dag en ons, al die kinders tussen 6 en 11 jaar worden uitgenooi en ons verskeie activiteiten. En toe ons vra vir die kinders van ons gemeente afkom, wat was die hoogtepunt van die dag vir hulle, en hulle het hulle self geniet baie ingeskakel en sovoorts, die immigranten en die gypsies, en hulle antwoord was, die lekkerste was, wat ons nie hoef te bekommerd, wat ons gaan eet vandag nie. Verder is ek ook voorzitter van die predikante begeleidingscommissie, wat die studenten begeleid, wat predikant in ons kerkdominasie wil wees. Ons is verantwoordelik ook vir die begeleiding van die predikante en ook van hulle na-theologische opleiding. En dit vat redelike tyd en ook een moeilike ding om te doen, selfs ons werk ons in een commissie, moet ons op die ouend besluit of die persoon wat daar voor jou sit, of hy werkelijk die roeping gekry het van die Here om voltydse bediening te hê in ons kerkdenominasie. Jy kan ook bid daarvoor. In termen van ons gesin self, ons is nou op die oomblik in skoolvakantie vir 2 weke. Met die kinders gaan dit min of meer goed. Hulle is nou tussen 9 en 16 jaar, so dit 3 van hulle is nou so min of meer begin in die tienerstadium ingaan met al die probleme en die ingewikkelde dinge waarvan die meeste van julle seker ook weet. Ons oudste dogter was ook vir 'n groot gedeelte van hierdie jaar, 6 maande in die hospitaal met hierdie probleme, so was 'n bietjie moeilike tyd, is nog nie verby nie. Sy is gedoop einde Augustus, het sy is nou 'n jaar gelede, wat sy dit al gevra het, wat hierdie ervaring was vir haar baie positief en ook vir ons gemeente, baie positieve ervaring, wat ons ook baie gehelp het om 'n verdere stap met haar te gaan. Verder is ek nog self betrokke by Driekamp. Mens probeer maar nog op ons ou dag nog steeds daarmee aan te gaan, dat help mens om bietjie ander mense te ontmoet. Hierdie jaar was een bietjie besonders geweest met die competities, met die corona wat die grootste gedeelte van die competities gekanseleer is. In elk geval baie dankie vir julle ondersteuning, en indien daar enige ander vraag is, moenie huiwer om ons te vra of meer inligting te wil hê nie. God se seën. Here Jesus, dat ons vanaand saam kan bid vir die deplooi gesin. Here Jesus, ek wil bid vir al die verskillende maniere waarmee kon hy en sy gemeente mekaar en die gemeenskap bedien. Ek wil spesifiek ook dink aan Kersfees wat nader kom en aan die spesiale toestemmings wat hulle kry oor hierdie tyd om in die openbaar ook namens U te getuig. Heer Jesus, baie dankie dat ek vir Cornei spesifiek kan bid vir sy rol as 'n pa, as 'n man, as 'n predikant, as 'n berader, as 'n bemoediger, as 'n atleet en as 'n voorsiener. Heer Jesus, ek wil bid vir elke bekommernis wat deur sy gedagtes gaan, en dankie dat ons dit van hier af aan U kan opdra. Elke persoon wat hy bedien, Heer Jesus, wat swaar op sy hart druk, wil ek bid dat U deur die Gees 'n deurbraak sal gee, en dat hy die vrug op sy werk sal kan sien en beleef. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Dier ons bekend, net soos dit is, dat
mense dit ken, laat u gees oor ons elkeen kom. Laat ons dien met ons lewe, waar ons is die liefde bring. Elke mens sien as die tempel, deur genade u goedheid bewys, waar die kerk van u liefde is gekies, die gee ons die guns, laat die gees oor ons elkeen kom. Maak hierdie woord dier ons bekend, net soos dit is, dat mense dit ken. Laat die gees oor ons elkeen. Kom terug by ons Pinkstergeleentheid waar ons saam lees uit Paulus se brief aan die gemeente in Filippi. In die eerste geleentheid het ons stilgestaan by die basis van Paulus se hoop. Ons het gevra wat was Paulus se diepste hoop gewees? En het gesê dat Paulus nie net gehoop het op lewe na die dood nie, maar dat hy inderwaarheid gehoop het op lewe na die dood. In die tweede geleentheid het ons vir onsself gevra, maar wat was die gronde van Paulus se hoop gewees? En ons het ook al gesê dat sy hoop op sy eie opstanding geanker was in die opstanding van Christus. Dat die opstanding van Christus aan die eerste gelowiges 'n demonstrasiemodel gebied het van hoe lyk die herstelde wêreld wat God beoog met die wederkoms. Ons het ook al gesê dat ons moet leef soos burgers van die hemel. En in hierdie geleentheid gaan ons dan verder kyk nou wat Paulus bedoel het wanneer hy gesê het, ons moet leef as burgers van die hemel. Wanneer Paulus die term gebruik, burgers van die hemel, dan is hierdie verwysing na burgerskap 'n belangrike een. Filippi was namelijk 'n interessante gemeente gewees. Dit was nie alleen die gemeente gewees met wie Paulus die beste bande gehad het nie, maar dit was ook een van die mees Latijnsprekende gemeenskappe met wie hy kontak gehad het. Filippi was namelijk 'n dorpie gewees nie, 'n baie groot dorpie gewees nie, maar 'n dorpie wat op 'n baie strategiese plek geleë was. Dit was namelijk geleë op die strategiese Via Egnatia. Dit was die pad gewees, die landbrug gewees, wat die ooste van na die weste verbind het, van Griekeland tot en met hedendaagse Turkye, in die oudtyd Klein-Asië. So Filippi was vir die Romeine 'n baie strategiese klein dorpie gewees, wat op hierdie handelsroute geleë het en wie Filippi beheer
het die route beheer. So om die route te stabiliseer, het die Romeine vir Romeinse soldaten wat klaargemaak het met hulle diens, wat afgetreed, die sogenaamde emeriti, die optie gegee om hulle self te vestig in Filippi. Waar baie Romeinse soldaten hulle self in Rome wou vestig, omdat hulle as Romeinse burgers bepaalde voordele daar sou geniet het, het die Romeine vir hulle die optie gegee dat as hulle na Filippi toe skuif, hulle precies diezelfde voorregte sou geniet in Filippi. Hulle sou grond kry en die belastingverligting, die beskerming onder die wet, wat net burgers van Rome in Rome self geniet het, sou hulle ook daar in Filippi kon geniet. So baie van die persone wie Paulus skryf, kom uit hierdie konteks uit. Mense wat trots is op hulle burgerskap van Rome. Dis dan vir hierdie groep mense wat Paulus dan skryf en sê, hulle moet nie so seer gefokus wees op hierdie burgerskap wat hulle het nie, op die status wat hulle het nie. Hulle fokus moet wees op die burgerskap van die hemel. Hy skryf hulle in Filippense 3 vers 20, ons burgerskap is echter in die hemel, van waar ons as verlosser verwag die Here Jesus Christus. Hy sal ons nederige lichaam verander om gelijkvormig te word aan sy verheerlike lichaam, die die krag het om in staat stel om alles aan hom te onderwerp. So ons burgerskap is echter in die hemel. Burgerskap is ook vir ons 'n belangrike saak. Vir baie van ons is een van die belangrikste dokumente wat ons besit, ons paspoort. Ons paspoort stel ons namelijk in staat om te reis. Het geef ons toegang tot bepaalde lande. Ons paspoort sê wie ons is, wat is ons geslag, wat is ons status, wie is ons in die oë van die wêreld. En daar is geen groter vreugde om terug te kom na jou eie land en twee rye te sien waarvan die een vinnig en snel beweeg en bo is daar met groot aangedui net Suid-Afrikaanse burgers, om dan die voorreg te hê om vinnig en snel bedien te word deur jou eie mense. Paulus wil echter vir ons sê dat ons nie so trots moet wees op ons nationale burgerskap nie. Ons moet namelijk onthou dat ons ook een dieper burgerskap het. Ons is burgers van die hemel. Trouwens, hy wil vir ons sê, ons het een ander paspoort as die groene waarin ons gewoond is. Ons het namelijk een diplomatieke paspoort, deurdat ons sy gesante is, sy verteenwoordigers op aarde is. As ons wil verstaan wat beteken het om gesante van Christus te wees, om diplomatieke status in sy koninkryk te hê, is het nodig om die Filippense brief noukeurig te lees. As ons net weer vinnig kyk na die opbou van die Filippense brief, dan sien ons dat dit die gebruikelike opbou van 'n brief in die Griekse Romeinse tydperk, daar is 'n aanhef, daar is 'n dankgedeelte, daar is 'n verwysing na sy omstandighede dat hy 'n gevangene van Christus is, en dan van hoofstuk 1 vers 27 tot 2 vers 11 kry ons Paulus se aansporing tot volharding en eensgesindheid. As 'n mens Filippense 1 vers 27 lees, dan begin dit met die inleiding nog net dit. Daar is geleerdes wat sê dat hierdie verwysing vir ons 'n aanduiding is dat hier volg Paulus se hoofargument. Toe ek 'n kind was, was daar 'n TV-reeks gewees met 'n bekende Amerikaanse speler met die naam van Columbo. En elke keer as Columbo aan die einde van 'n ondervragingssessie begin wegloop en hy draai terug en hy sê vir die verdagte, nog net een vraag, dan het ons as kinders geweet, hier kom het nou, hier kom die belangrike vraag. So, wanneer Paulus vir die gemeente na hy sy omstandighede beskryf het, en het lyk of hy klaar is, hulle aandag vra om vir hulle sê, nog net dit, dan wil hy daardie vir hulle sê, hier kom nou eindelijk die belangrike saak, waaroor ek vir julle skryf. Ons lees saam van vers 27. Nog net dit, tree so op, dat het die evangelie van Christus waardig is, so dat of ek kom en julle sien, of nie teenwoordig is nie, ek van julle omstandighede kan hoor, dat julle in een gees vaststaan, en met een siel saam stry vir die geloof in die evangelie, en julle in geen opsig die teenstanders laat afskrik nie. Vir hulle is dit 'n teken van ondergang, maar vir julle is dit 'n teken van redding, en het kom van God. Dit is immers ter wille van Christus aan julle as gawe gegee, om nie net om te glo nie, maar ook vir hom te ly. Julle stry dieselfde stryd wat julle my sien stry het, en waarvan julle nou hoor, dat dit nog steeds stry. So in die gedeelte wys hy vir hulle daarop
dat hulle waardig aan die evangelie moet optree. Mens sou die gedeelte letterlik kon vertaal as dat Paulus vir hulle sê, vers 27, tree so op dat het die evangelie van Christus waardig is. En die belangrike woord is, hy sê vir hulle, hulle moet polythese, letterlik vertaal, leef soos vryburgers, of leef volgens die verantwoordelikhede van 'n vryburger, terwille van die evangelie. Hulle moet as het ware die burgerskap wat die evangelie vir hulle gee, opneem, en hulle moet dit waardig uitleef. En dit bring die vraag na vore, hoe leef ons dit uit? In hoofstuk 2 sit Paulus sy argument daarom voort, en hy kom tot sy gevolgtrekking. Hy sê vir hulle, daarom. Daarom is daar enige troos in Christus is, enige aanmoediging uit die liefde, enige gemeenskap deur die Gees, enige toegeneentheid en ontferming, maak dan my blydskap volkome deur een gesind te wees, een in liefde, een van Gees, een in strewe. Moenie iets uit selfsug of uitlei doen nie, maar in nederigheid met die een die ander hoor ag as homself. Julle moet nie elkeen as sy eie belange omsien nie, maar ook na die van ander. Julle moet dieselfde gesindheid onder mekaar openbaar as wat in Christus Jesus was. Let toch wat hy vir hulle sê, hulle moet niks uit selfsug of uitlei doen nie, hulle moet in nederigheid die ander persoon hoor ag as hulle self, en dan baie belangrik, hulle moet net na eie belange omsien nie, maar ook die belange van ander. Kortom, hulle moet dieselfde gesindheid as Jesus openbaar. Paulus illustreer die gesindheid van Jesus deur vir hulle 'n bekende lied aan te haal. Vanaf vers 6 kry ons die sogenaamde Christushymne. Dit was 'n lied wat waarskynlik bekend was by Paulus se vriende in Filippi. Hy wil dus vir hulle eintlik sê, hulle moet leef soos wat hulle sing. En in die eerste gedeelte van die lied word daar baie duidelik gemaak, wat was die gesindheid van Christus gewees? Paulus sê, hy wat in die gestalte van God was, het nie sy gelykheid as God beskou as iets waarin hy moes vasthou nie, maar het homself prys gegee die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Daar is geleerdes soos Michael Gorman wat sê, dat hierdie Christushymne, wat die gesindheid van Christus vir ons uitspel, as het ware vir ons die formule of die ritme gee van die Christelike lewe. Die ritme of die formule van die Christelike lewe bestaan namelijk daaruit dat 'n mens bewus moet word van wat is jou status, wat het jy gekry van God. Dan moet jy bewus raak van wat is die versoeking wat daai status meebring. Wat maak jy met die talente en gawes en geleenthede wat God vir jou gegee het? En dan moet jy kies om nie toe te gee aan die versoeking om het vir jouself te gebruik nie, maar om het tot wille van ander te gebruik. Soos Paulus gesê het, nie jou eie belange te dien nie, maar die van ander. Ander hoor as jouself te ag. So in terme van die Christushymne, sê Paulus, die status van Christus was, hy was in die gestalte van God. En dan, die versoeking sou gewees het, om sy gelykheid met God, as iets te beskou waarin hy moes vastklem, wat hy moes gebruik vir sy eie voordeel. Hy was as het ware oor sy status as seun van God gesê, dis myne, ek is hier om gedien te word. Maar dis nie wat Christus gedoen het nie. Hy oefen die keuse uit om homself prys te gee, om die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. So die gesindheid van Christus is nie om te ontken dat hy talente en status het nie. Dis om daarvan bewus te wees. Maar is ook bewus te wees daarvan, wat is die versoekings wat meekom met die status en talente en gawes en geleenthede wat ons kry? En om dan intentioneel te kies om nie aan die versoeking toe te gee nie, maar om het aan te wend tot voordeel van ander mense. In Paulus se briewe kry ons dan telkens hierdie ritme, hierdie formule. Ons kry dieselfde patroon in 1 Korintiërs 9 vanaf vers 11 tot 12. Paulus skryf, as ons dan vir julle die geestelike gesaai het, is het te veel gevra dat ons die materiële van julle mag oes. Dis sy status, dis sy reg. As ander in hierdie aanspraak op julle deel, hoeveel te meel nie ons nie. Dis die versoeking, dat hulle nog eintlik 'n groter reg het op ondersteuning. Toch het ons nie van hierdie reg gebruik gemaak nie. Dis sy keuse. Ons verdra eerder alles, sodat ons geen hindernis vir die evangelie van Christus veroorsaak nie.
So in Paulus sy eie bediening beliggaam hy die evangelie van Christus. Hy is bewus van sy status, hy is bewus van die versoeking wat het meebring, maar dan kies hy dit om het aan te wend, nie tot sy eie voordeel nie, maar die voordeel van ander. Wanneer Paulus praat oor die navolging van Christus, dan is die navolging van Christus nie net een controlelys van stellings wat jy moet sê, ja ek glo dit, ja ek glo dit, en dan een afmerk nie. Vir hom is geloof eerder die belichaming van die evangelie. Jy glo nie net die evangelie met jou kop nie, jy belichaam die evangelie. En hoe belichaam jy die evangelie? Jy openbaar dieselfde gesindheid as die gesindheid van Christus. Jy dink nie in jou eie voordeel nie, jy dink in die voordeel van ander mense. So Paulus skryf aan sy vriende in Filippi, mense wat baie trots is op hulle burgerskap van die Romeinse Ryk, en hy herinner hulle aan hulle status as burgers van die Koninkryk van die Hemel. En hy herinner hulle ook daaraan, dat daai status op 'n vreemde paradoxale manier hulle eindelijk oproep om diensknegte te wees, slawe te wees, soos wat Christus 'n diensknegt en 'n slaaf was. Hulle moet nie aan hulle eie belange dink nie, maar die belange van ander. Hulle moet vir ander tot diens wees. So watter appel maak Paulus op ons? Paulus maak die appel op ons, dat ons baie mooi moet nadink oor wat het God vir ons gegee. Watter geleenthede het ons gekry in die lewe? Watter gawes? Wat kan ons doen wat ander mense nie kan doen nie? Nou die een ding is, as ons daarmee geconfronteer is, is om te ontken dat ons dit het, om te ontken dat ons geleenthede het, om te ontken dat ons kennis het, om te ontken dat ons finansiële bronne het, of talente het. Maar dis nie wat Paulus van ons vra nie. Hy vra nie dat ons ontken dat ons sekere gawes en talente ontvang het nie. Hy vra vir ons dat ons bewus moet wees, dat die versoeking vlak in ons lê, om het net ter wille van onszelf aan te wend. Om onszelf daardoor eerste te stel. Maar dan sê hy, dis nie wat van ons gevra word in die evangelie nie. Ons moet die belange van ander hoor as ons eie stel. Waarom? Want dit is wat Christus gedoen het. Ons moet dieselfde gesindheid as Christus hê. So as ek julle met 'n vraag kan laat, dan is die vraag, wat is die gawes en talente en geleenthede wat die Here vir jou gegee het? Is jy bewus van wat jy gekry het, waarmee jy geseend is? En dan die opvolgvraag, wat maak jy daarmee? Dien jy net jouself en diegene naby aan jou? Of is dit tot diens van almal? Om vir almal hierdie wêreld 'n beter en 'n sagter plek te maak. Mag ons almal die gesindheid van Christus elke dag uitleef in die geleenthede wat God vir ons gee. Die klem wat Paulus daarop lê dat ons dieselfde gesindheid as Christus moet hê, is 'n verdere belangrike aksent wat ons in ons lewens moet naspeur. Ons is namelijk geneig om baie keer in navolging van Christus vir mekaar te sê, eintlik moet ons onsself leegmaak van wie ons is. Ons moet ons leegmaak van ons gawes en ons talente. So as iemand vir ons vra om iets te doen, dan sê ons baie gou, man, wie, ek kan dit nie doen nie, ek is eintlik nie in staat daartoe nie, ek het nie gawes of talente daarvoor nie. Maar baie keer is ons nie eerlik as ons dit doen nie. Ons is bewus daarvan dat ons sekere gawes en talente het, sekere geleenthede het, dat ons sekere middele het, maar ons wil vir onsself hou. Die gesindheid van Christus is om aan die een kant nie te ontken dat ons gawes en talente het nie. Dis om nie om te sê ek kan niks doen nie. En aan die ander kant is het ook nie om te sê dit wat ek het, wat ek gekry het, my geld, my geleenthede is myne nie. Dit is om aandagtig daarna te kyk en vir myself af te vra, gryp ek hierdie gawes en geleenthede wat God vir my gee vas? Gebruik ek dit net vir myself of gebruik ek dit as geleenthede om in die gesindheid van Christus ander daarmee te dien? So, dit is belangrik dat ons eerlik sal wees en sal nadink oor wat het God vir ons gegee, watter geleenthede het ons, watter middel het ons, watter gawes het ons, en dan vir onsself af te vra, wat maak ons daarmee? As het regskennis is, gebruik ons die regskennis tot voordeel van hierdie wêreld. As het meganiese kennis is, gebruik ons die kennis om die wêreld te beveilig vir mense, om mense se arbeid minder te maak, of gebruik ons het doodgewoon om onsself te verryk ten koste van ander. So die gesindheid van Christus vra van ons om baie, baie mooi na te dink oor wat het God vir ons gegee, en dan vir onsself af te vra, wat maak ons met die gawes en geleenthede
wat hy vir ons gegee het. Here, ons wil vir u dankie sê vanaand dat u vir ons ryklik geseën het met gawes en geleenthede. Here, met 'n klomp dinge wat het vir ons moontlik maak, Here, om u te dien. Ons wil vra dat u ons sal vrymaak van die angstigheid om het vir onsself te gebruik. Om het te wil vasgryp en net vir ons eie gewin te gebruik. Here, mag ons dit wat u vir ons gegee het herken as 'n gawe uit u hand. Here, as dit wat ons kan gebruik om 'n verskil in hierdie wêreld te maak. En daarom vra ons, Here, dat u vir ons sal uitwys waar het u ons geplaas? Watter geleenthede kry ons? Watter gawes het u ons toevertrou dat ons dit kan gebruik tot voordeel van hierdie wêreld? En daarom bid ons, Here, dat as u vir ons die gawe gegee het om met mense te werk, dat ons met mense sal werk, Here, om hulle op te bou. Here, as u vir ons die vermoë gegee het met tegniese vaardighede om, Here, met tegniek en vaardigheid hierdie wêreld anders te en nuut te maak, dat ons dit op 'n verantwoordelike wyse sal doen. Nie om die wêreld te vernietig nie, Here, maar om werklik die lewe van ander mense, Here, veiliger en meer gerieflik te maak. Daarom bid ons, Here, dat u vir ons naby sal wees, dat u ons sal vrymaak van 'n selfsugtige ingesteldheid, om dit wat ons van u gekry het, Here, net ter wille van onsself te gebruik. En Here, mag ons dit wat u vir ons gegee het en die gesindheid van u seun gebruik om 'n verskil in hierdie wêreld te maak. Amen. Sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat hy.